Grote God, aan u die eer, heerlijke zwaar u regeer, hemelse zien majesteit, heilig u gerechtigheid, u wat alles Wederom, broers en zusters, dank je dat je ingeschakeld hebt. Ik is dankbaar dat jij ook deel het aan hierdie reeks uit Openbaring. Vanaand se onderwerp is, wanneer God drie-enig in sy gemeente werk, word hulle vervul met vertrouwen. En ons is verder op reis naar die derde van die 7 gemeentes van Openbaring in Klein-Azië. Mag die Heere sy doel bereik met elkeen van ons, wanneer ons vanavond voor hom stil is. Kom ons, luister na ons volgende lied. My hand na jy, ek kom na jy, ek loof jy naam, en my voor jy, want jy is hier, die koning van my hart. En ek ken geen afgod nie, en niks is meer belangrik nie, as dat jy in my hart regeer, daar is geen plek verander nie, voor jy. Ons bring aan u die eer. Ons hef ons hande op tot u. U wat heilig is, u wat regeer, u wat in beheer is van alles, ook dit wat in hierdie deurmekaarskepping aan die gang is. Dankie dat u in beheer is, Here, en dat ons u kan vertrou. En Here, as ons oë blind is vir daar waar u aan die werk is, help ons om van voor af u op u woord te neem en u gehoorzaam te volg, te midde en ten spuite van die omstandighede waarbinnen ons onszelf bevind. Kom sien ons, Heere, as ons vanavond die gemeente in Pergamum bezoek en bereik u goddelike doel met ons saamwees. Dit vra ons alles in Jesus' naam. Amen. Broers, sisters, die skriflesing vir vanavond is Openbaring 2 vers 12 tot 17 en soos wat ek nou gesê het, is dit 'n gedeelte wat handel oor die brief
wat geskryf is aan die gemeente in Pergamum. Nou, voordat ons saam lees, kom ons onthou dat Johannes op hierdie tydstip wat hy die briewe geskrywe het aan die sewe gemeentes, 'n banneling was op die eiland Patmos. Ons weet dat hy daar 'n reeks gesigte gesien het, die openbarings wat die Heer Jesus self vir hom gegee het, en dat hy vir hom die opdrag gegee het om hierdie sewe briewe en dan die openbarings wat hy ontvang het aan die sewe gemeentes in Klein-Asië moes deel. En ons is dan stelselmatig besig om elke een van hierdie sewe gemeentes te besoek, op 'n ry af, soos wat hy hulle besoek het met hierdie briewe. Kom ons kom staan dan stil by die gemeente in Pergamum. Ons sien dat dit die derde van die sewe gemeentes is aan wie Johannes hierdie briewe skrywe. Die eerste was Efese en toe was dit Smyrna, en Pergamum is 'n stad wat so 70 kilometer noord van Smyrna geleë was. Hierdie stad was die hoofstad van Klein-Asië. Maar voordat ons verder oor die stad en oor die gemeente in die stad met mekaar praat, kom ons raak stil voor die Here en ons vra dat hy self sy woord vir ons sal oopbreek en dan kan ons daaruit lees. Gees van God wat in my woon, breek die woord vir my. Gees van God wat in my woon, kom en heilig my. Troos my, sterk my, leef. Kom ons lees dan in Openbaring 2 van vers 12 af. Die opskrif hier daar is die boodskap aan Pergamum. Skrywe aan die leraar van die gemeente aan Pergamum. So sê hy wat die skerp swaard met die twee snykante het. Ek ken die plek waar julle bly. Daar waar die troon van die Satan is. Toch bly julle aan my naam getrou. En julle het nie julle geloof in my afgesweer nie. Selfs nie in die tyd toe Antipas, my getroue getuie, doodgemaak is daar by julle waar die Satan bly nie. Maar ek het 'n paar dinge teen julle. Julle het mense daar wat die leer van Bileam aanhang. Hy het vir Balak geleer om die volk Israel van my afvallig te maak, sodat hulle afgodsoffervleis geëet en onsedelikheid bedrywe het. So is daar onder julle dan ook mense wat die leer van die Nikolaïte aanhang en dieselfde sondes doen. Bekeer julle nou, anders kom ek gou na julle toe en sal ek daardie mense bestry met die swaard van my mond. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeentes sê. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek van die verborge manna gee, en daarby
sal ek vir hom 'n wit steentjie gee met 'n nuwe naam daarop gegraveer wat niemand anders ken nie, net hy wat dit kry. Ons lees net so ver. Nadat ons gisteraand by Smyrna besoek afgelê het en ons gelees het die kort briefie wat Johannes vir Smyrna geskryf het, was het opvallend dat in Smyrna se geval, hoewel hulle swaar gekry het en hulle 'n klein gemeentetjie was wat onder kwaai druk is, was daar in daardie skrywe aan Smyrna geen kritiek nie, geen aanmaning nie, net komplimente en bemoediging en beloftes. Dis anders met Pergamum. Pergamum was 'n groot stad, die hoofstad van Klein-Asië, en daar waar daar 'n hoofstad is, is daar baie mense. En waar daar baie mense is, is daar baie verskillende godsdienste. Dit was ook waar van Pergamum. Hoog teen die berg, bokant die stad, was daar 'n godsdienstsentrum, waarvan julle die ruïnes op hierdie foto kan sien. Hierdie godsdienstsentrum het uitgekyk oor die stad. Die stadse mense het daarheen gegaan vir godsdienstige feeste van allerhande soorte. Daar was feitelik alle godsdienste of alle gode tempels teenwoordig. Daar was ook tempels vir die keisers, vir keiserlike aanbidding. Omdat daar so baie tempels by mekaar was, noem Jesus dit die troon van Satan, as hy vir hierdie gemeente in Pergamum skrywe. In hierdie stad het die Romeinse lewensfilosofie, met hulle politiek en hulle godsdienste, hulle geleerdheid en hulle geneeskunde, hoogty gevier. Dit was 'n belangrike stad. En dit is in hierdie belangrike stad dat hierdie gemeente moes funksioneer. Nou van die gemeente weet ons nie veel nie. Maar wat ons kan aflei, is dat in hierdie gemeente Christene ook onder groot druk verkeer het. Ons lees hoe dat Jesus wil seker maak dat hulle weet, dat hy weet wat hulle omstandighede was. Ons lees daarom in vers 13 dat Jesus vir hulle sê, ek ken die plek waar julle bly. Daar waar die troon van die Satan is, toch bly julle aan my naam getrou en julle het nie julle geloof in my afgesweer nie, selfs nie in die tyd toe Antipas my getroue getuie doodgemaak is daar by julle waar die Satan bly nie. Die eerste plek wat ons hiervan moet sê, is as Jesus hier vir die gemeente sê, ek ken die plek waar julle bly, dan wil hy nie vir hulle dreig daardie nie. Soos 'n kwaai pa wat sê, ek sien vir jou, ek ken vir jou. Nie so nie. As hy vir hulle sê, ek ken die plek waar julle bly, dan sê hy dit op 'n empatiese manier. Want hy wil hê hulle moet weet dat hy weet die omstandighede waarin hulle geleef het en vir hom gedien het en aanbid het, nie maklik was nie. Dat daar baie afleidings was, baie druk op hulle om aan te pas by die gemeenskap en by wat die gemeenskap gedoen het. En dan is het so mooi om te hoor hoe dat die Here vir hulle komplimenteer. Wanneer hy vir hulle in soveel woorde sê, julle het vasgestaan by dit wat belangrik is. Hy sê vir hulle, toch bly julle aan my naam getrou. Want jy sien, eintlik waaroor dit in hierdie stad gegaan het, is oor die vraag, onder wie lewe jy? Lewe jy onder die keiser? Of lewe jy onder die naam van Jesus? Watter naam bepaal die rigting van jou lewe? En as Jesus vir hulle komplimenteer, dan sê hy vir hulle, dat hulle getrou gebly het aan sy naam. Ongelukkig is dit nie waar die brief ophou nie, by hierdie kompliment nie. Maar gaan hy ook verder, deur met hulle te praat oor dit wat ook nie vir hom goed was nie. So, hy weet ook dat die waarheid maak 'n mens vry nie.
So as hy dan met hulle praat hier in vers 15, eintlik van vers 14 af tot by vers 16, dan lees ons en ek het net so twee uittreksels gemaakt, maar ek het 'n paar dinge teen julle. Julle het mense daar wat die leer van Bileam aanhang. En dan in vers 16, bekeer julle nou, anders kom ek gauw na julle toe en sal ek daar die mense bestry met die swaard van my mond. Jy sien die omstandighede waar binnen hierdie gemeente geleef het, was van so aard dat daar baie godsdienstige feeste plaasgevind het. Nie vraag wat die gemeente die hele tyd vir hulle self moes vra, is tot hoe ver mag ek deelneem aan hierdie feeste wat gevier word? Wat mag ek doen en wat mag ek nie doen nie? Want jy sien daar was so twee goed wat half teen mekaar gestry het. Aan die een kant het hulle geweet, Jesus het gesê, julle is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. En toe Jesus opgevaar het na die hemel toe, het hy vir hulle uitgestuur die wêreld in en vir hulle gesê, hulle moet die evangelie gaan verkondig onder elke nasie. En dit is net so dat jy die evangelie nie kan verkondig as daar nie verhoudings gebou word nie. En nou is die vraag, wat beteken dit om in die wêreld te wees, maar nie van die wêreld nie? Vir alles ons weet, ons geroep is, om in hierdie wêreld, so deur mekaar soos wat hy is, die evangelie te gaan deel, dan moet ons mos verhoudings bou. Hoe ver mag ons gaan, om deel te hê aan die feeste en aan die rituele? En die probleem was, dat in die begin van hierdie feeste en rituele, was het heel onskuldig. En het het ook heel onskuldig gelyk. Maar as hierdie mense deelgeneem het, ek praat nou van die Christene, as hierdie Christene deelgeneem het aan hierdie feeste, en hulle sou halfpad deur onttrek, omdat hulle nou nie meer saamstem met dit wat daar gebeur nie, dan het die mense skeef na hulle gekyk. Nou is het interessant, dat hier in hierdie gedeelte wat ons tussen vers 14 en vers 16, word daar so in dieselfde asem gepraat van die Nikolaïte en van Bileam. Daar word gesê dat daar mense onder hulle is wat die leer van Bileam aanhang. Nou die twee goed loop so hand aan hand met mekaar. Ons het al in die brief aan Efese, het ons ook gelees van die Nikolaïte. Nou, die Nikolaïte was mense wat gesê het, een mens bestaan uit lichaam en siel. En hulle het gesê, vir God is net een mens se siel belangrik, maar nie jou lichaam nie. Daarom, solank as wat jy van binnen jouself skoon gehou het, kon jy met jou lichaam doen wat jy wil. So wat die Nikolaïte voorgestaan het, is dat mense in hulle harte moes bely dat Jesus die Here is, maar met hulle lichaam kon hulle meedoen aan die feeste en die rituele en die orgies wat in hierdie heidense tempels aangebied is. Vreemde evangelie, nee. Een evangelie wat ons nie noodwendig in die Bybel kry nie. Daarom, dat die Here eintlik weer met hierdie mense wil gesels, oor terugkeer na die waarheid. Want jy sien, anders as moet Efese, waar die mense die waarheid so gedryf het, dat hulle hulle liefde verloor het, was hier in Pergamum een ander situasie. Daar was een type van een verwatering van die waarheid. So asof die waarheid nie meer regtig so belangrik was nie. Solank as wat jy net innerlik skoon was, kon jy met jou lichaam doen wat jy wil. Die leer van die Nikolaïte. En dit word in verband gebring met die leer van Bileam. Nou ek weet nie of julle kan onthou wie is Bileam, maar as jy gaan lees in Numeri 24 en verder, dan sal jy die verhaal van Bileam daar so kry.
Hy was 'n profeet in Mesopotamië. En toe die Israeliete op pad was na die beloofde land nadat hulle vir 40 jaar in die woestijn was, het hulle kamp opgeslaan in Edom. Die koning van Edom was Balak. En Balak het vir Bileam laat haal, en omdat hy bang was vir die Israeliete, omdat hulle so baie mense was, het hy vir Bileam gesê, ek weet, as jy mense seën, is hulle geseën, en as jy mense vloek, is hulle vervloek. Ek wil hê jy moet kom en hierdie volk, wat so baie is en vir my bedreig, kom vervloek, want dan het ek 'n kans om vir hulle te oorwin, om vir hulle te verslaan. Wel, Bileam het eers geweier om te gaan, en toe Balak hom weer laat haal, het hy uiteindelik saam met Balak se woordvoerders gegaan, nadat hy die Here geraadpleeg het. En dan lees ons hoe dat 'n engel vir Bileam probeer voorstaan het met 'n ontblote swaard, en eintlik vir hom wou doodmaak. Maar Bileam kon nie die engel sien nie, maar sy donkie kon. En dan is daar 'n hele story van hoe die donkie verby die engel, hy half in die veld ingeloop het, toe die engel in die pad staan voor hom. En Bileam het die donkie geslaan en hom weer teruggebring op die pad. En toe het hy het die engel gaan staan op 'n plek waar daar stadsmure weerskante was. En toe die donkie weer probeer om by die engel verby te gaan, en hy Bileam se been teen die muur vasgedruk en hy het seer gekry, en toe slaan hy weer die donkie. En toe gaan staan die engel vir hulle voor op 'n baie nou plek in die pad waar dan die kans was om verby te kom nie. En toe gaan lê die donkie onder Bileam. Bileam was so kwaad dat hy die donkie met 'n stok geslaan het. Uiteindelik het hy by Balak gekom en hy het vir Balak gesê, ek kan net doen dit wat die Here van my verwag. So, as die Here vir hulle vervloek, sal ek hulle vervloek. En toe het hulle offers gebring, en hierdie rituele het 3 keer gebeur. Het offers gebring, en Bileam het elke keer die Here geraadpleeg, en elke keer het hy teruggekom met 'n seënbede vir die Israeliete. En dit het vir Balak verskriklik kwaad gemaak, omdat hy vir hom betaal het om die volk Israel te kom vervloek. Al die uiteinde is dat Bileam toe vir Balak gesê het, ek sê jou wat, stuur 'n klomp van die mooi edomitiese vrouens tussen die Israeliete in. En ek weet die Israelitiese man sal hulle nie kan weerstaan nie. Wat dan sal gebeur, is hulle sal ondertrou, en die twee volke sal so verbeng raak, dat die Israeliete hulle eie identiteit as die volk van God sal verloor. Want omdat hulle net een God, die ware God, aanbid, sal niemand hulle kan oorwin, tensy hulle van God vervreem raak nie. En hierdie is die enigste wyse waarop dit sal kan gebeur. As ons nou weer praat oor Pergamum, die mense wat die leer van Bileam aanhang, is juist die mense wat gesê het, ek moet net my hart skoon hou, maar verder kan ek met my liggaam doen wat ek wil. En nou weet ons wat gebeur nie. Wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Ons weet dat wat in jou gedagtes aan die gang is, bepaal jou lewe, bepaal jou optrede. Daarom is dit nie vreemd dat as Paulus in Romeine 12 vir ons sê, dat jy moet dat God vir jou 'n nuwe lewe gee, deur te begin om jou denke te vernuwe nie. Want 'n lewe van toewyding aan God is gebore in jou denke, in jou gedagtes, nie op 'n ander plek nie. Die leer van die Nikolaïte was 'n vals leer. Nou was dit nodig dat die mense in Pergamum, die Christene, moes leer dat jy nie met die wêreld 'n kompromie kan aangaan nie. En as Jesus met hulle praat, dan sê hy vir hulle, julle moet weer terugkom by die waarheid. Weg van die kompromie af. Want jy kan so verhoudings bou met die mense van hierdie stad, dat jy jou getuienis verloor. Dat jy nie meer uitstaan of anders lyk,
of een leven van toewijding aan mij leef nie. Daarom vir God was dit die enigste manier van herstel vir hierdie gemeente. Hulle moes wegkom van hierdie kompromis en weer by die waarheid uitkom. En nou weet ons mos, wat is die waarheid, nee? Waarheid is woorde. Dis wat ons dink, wat gebore is in die woord van God. Jezus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ek en jy kan nie die lewe hê as ons by Jezus by die waarheid uitkom. En die waarheid maak ons uiteindelik vry. Ons kan nie kompromie tref met die wêreld nie. Dis daarom ook 'n geldige vraag vir jou en my broer en suster. Hoe ver kan ons deel wees van die gemeenskap waar binne die Here ons geplaas het, sonder om ons getuieniskrag te verloor? Het ons nie dalkies al so deel geraak van die wêreld waarin ons is, dat ons nie meer uitstaan, en dat die wêreld nie meer met vertroue luister na wat ons vir hulle sê nie? Dalk het ons eie getuieniskrag al verloor. En dan wil Jesus weer kom sê, bekeer julle, kom terug na dit wat saak maak. Jy is toegewy met jou siel en jou gees en jou lichaam volledig aan Jesus. Hy probeer ons nie bang praat nie. Hy nooi ons uit om op 'n nuwe wyse by die waarheid uit te kom. Vir die gemeente in Pergamum kom sê hy, as hy afsluit met hierdie brief, elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê, en elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek van die verborgen manna gee, en daarby sal ek vir hom 'n wit steentjie gee, met 'n nuwe naam daarop gegrafieer, wat niemand anders ken nie, net hy wat dit kry. Hy roep ons terug, om weer na die stem van die Gees te luister. Want die Heilige Gees wil ons lei in die waarheid, wil ons lei na die waarheid, wil ons vertroue gee in die waarheid, in Jesus, en ons met vertroue op die waarheid laat leef, op 'n praktiese manier. En dan beloof hy vir ons, dat as ons getrou bly, dan sal hy vir ons manna gee. En nou weet jy waarvan hy praat, nee? Hy praat van die manna, wat die volk in die woestyn gekry het. Dis asof hy vir ons wil sê, ek sal vir jou gee wat jy nodig het, om van te leef. As jy net getrou sal bly aan die waarheid, dan sluit hy af deur te sê, hy sal vir elkeen van ons, 'n wit steentjie gee. Die wit steentjies het teruggegaan na Pergamum toe, want die gebruik was daar, dat as mense uitgenooi is na hierdie godsdienstige rituele en feeste, dan het hulle wit steentjies met hulle name daarop gekry, wat 'n uitnodiging was, en wat ook die toegangskaartjie was, om hierdie feeste by die tempels by te woon. Wel, as Jesus hierso met ons kom praat, as die een uit wie die twee snydende swaard van die waarheid uit sy mond uitkom, dan wil hy vir ons kom sê, ek gee vir jou 'n steentjie met jou eie nuwe naam daarop. 'N toegangskaartjie nie tot die heidense orgies van die feeste nie. Ek gee vir jou toegang tot dit wat baie belangriker is, die ewige stad Jerusalem. Kom daarom terug na dit wat saak maak. En saam met hierdie steentjie gee ek vir jou 'n heel nuwe identiteit. Jou identiteit word nie bepaal deur die gemeenskap waarin jy is nie. Word nie bepaal deur wat 'n taal jy praat nie, deur hoe jy lyk nie. Dit word deur God bepaal. So kom ons neem weer hierdie nuwe naam op, hierdie nuwe identiteit. En dan gaan leef ons 'n lewe, 'n nuwe lewe,
van totale toewijding aan God. Mag die Heere ons die vermoë gee om getrouw te bly aan hom, getrouw te bly aan die waarheid. Amen. Heere, ons kom bid vanaand dat U vir ons sal leer om die waarheid te eer. Help vir ons om keer op keer weer na Jesus terug te kom, Hy wat die weg en die waarheid en die lewe is. En help ons dat ons nooit in die slaggat sal trap van om die waarheid te verdraai terwille van onsself nie. Leer ons asseblief om volkome toegewy aan U te leef. En vorm ons daar waar ons tekort skiet, Here, vorm ons tot U eer. Dankie vir Pergamum, Here, en dat U deur die brief aan Pergamum vir ons kom herinner daaraan, dat U vir ons 'n nuwe lewe gee, 'n nuwe identiteit, en dat ons met daardie identiteit vir U moet gaan dien. Help vir ons daarin asseblief. En word verheerlik deur ons lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nuwe lewe, Heere, gee my nuwe vrede, want U maak my vry van die bande waarmee die vyand my wou band. Nuwe toekoms, ek is in U hand met die wete, U is aan my kant, in oorwinning sal ek vir altyd triomfeer. Nuwe lewe, U het my uit die put van dood gehaal, aan die kruis het U al my skuld betaal. Deur die bloed is ek silwer skoon gewas, ek is vry deur die Gees wat in my bly. Nuwe lewe, Heere, gee U my nuwe vrede, want U maak my vry van die bande waarmee die vyand my wou bind. Nuwe toekoms, ek is in U hand met die wete, U is aan my kant, in oorwinning sal ek vir altyd triomfeer. Nuwe lewe, Jesus het inderdaad al ons skuld kom betaal, vir ons 'n nuwe lewe kom gee, vir ons kom lossny van die bande van die vyand wat vir ons vasgehou het. En nou, broer en suster, moet ons hierdie nuwe lewe met oorgawe gaan leef. Mag die Heere met jou wees en bly in hierdie tyd en jou seën met sy teenwoordigheid. Wat ek jou vra, versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kyk, ek gaan voor jou uit, ek maak die pad gelyk, ek is langs jou om jou veilig vas te hou. Ek is agter jou, ek keer die bose weg van jou.
Ek is onder jou, as jy so val, dan dra ek jou. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen, wat ek jou vraag. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar.